Ander foute wat ek sien van die coaching vriende soms maak, is hulle eet te maar. En dit is waar die bordfoto's baie belangrik is. As jy 'n coaching vriend is op die Carnivore en Ketovore coaching, stuur asseblief jou bordfoto dat ek jou kan help met vetpersentasies. Dis die gouste wat jy hoë urinesuurvlakke kry as jy te maar eet. As jy ook die verkeerde tipe vet eet of die verkeerde tipe vleis eet, kan jy probleme kry met inflammasie en hoë urinesuurvlakke. So alle vet is nie dieselfde nie. Alle vleis is nie dieselfde nie. Alle teksture van vleis is nie dieselfde nie. Daar is verskille en daar is byvoorbeeld die termiese effek van kos wat 'n groot rol speel wat baie min mense van weet en daarmee kan ek jou help. Vetpersentasies, porsiegrootte en spesifieke sekere goed wat ek uitsny vir jou rakende jou spesifieke situasie afhangend hoe jou kroniese situasie is, metaboliese situasie is. Ons maak aanpassings soos ons gaan. So stuur asseblief jou bordfoto as jy 'n coaching vriend is, dat ons kan seker maak dat jy die regte vetpersentasies kry. Is ook daai hele accountability ding om te weet iemand help kyk. Dit is vir my geen moeite om elke bord kommentaar op te lewer nie. En ek geniet dit om te kyk dat alles reg loop. Dan dit vorm ook 'n baie mooi prentjie van wat jy geëet het oor die laaste 30 dae en dan kan ons daaroor gesels op 'n volgende coaching sessie. Dit gaan oor accountability. Dit is om iemand anderster te hê wat help kyk dat alles reg loop.